volgende Radio Raps nie, maar ek dink tog Swys het iets hier weet. As hy en sy medeboere hulle kaarte wegspeel op sosiale media, kyk ons allemaal dalk een van die daarna, vrou soek 'n green card. Maar, Ernst, jy het seker gesien dat boer soek 'n vrou het ook nou 'n gay boer. Ja, en mag boer Damien bokse vol briewe kry. Boer soek 'n vrou betree nou uiteindelik die 21ste eeuw. Een van die dae verander die ou FHK liedjie dalk na hoe gay die boere sit, sit soos... Dames en heren, dit is ons korrespondent Ernst Grinling.